Dit is 'n saak wat met groot belangstelling dopgehou word, die van die vermeende gesinsmoordenaar Henry van Breda. Nou dat die staat so te sê gereed is om sy saak af te sluit, het Mia Spies gaan hoor hoe die verhoor tot dusver verloop het. Sedert die nag van 27 Januarie 2015 het die griesame moorde op die van Breda gesin die verbeelding aangegryp. Dit bevat al die elemente van 'n thriller. Die welgestelde gesin wie se droom bestaan in een nag soos handomkeer verander. Drie gesinslede met 'n byl doodgekap en net die blonde dogter en haar aantreklike broer wat die tragedie oorleef. En die polisie se ondersoek lei tot voor die einste broer se deur, terwyl die dogter geheueverlies het en nie self kan sê wat presies gebeur het nie. Die 22-jarige Henry van Breda, wat van die moord op sy pa Martin, ma Teresa en broer Rudy aangekla word, se verhoor duur reeds etlike maande hier in die Hooggeregshof in Kaapstad. Hy ontken die aanklagte en sê 'n gemaskerde man het hom en sy familie oorval. Die staat is amper gereed om sy saak te sluit en die vraag is of daar genoeg gedoen is om van Breda se skuld te bewys. Die staat se laaste getuie, kaptein Marius Joubert, was veronderstel om vandag te getuig oor die bloedvlekpatrone op die toneel by die van Breda gesin se huis op die landgoed De Zalze buite Stellenbosch. Hy is egter siek en sal eers oor 3 weke in die getuiebank wees. Die staat het reeds verskeie getuies geroep om sy saak te staaf, dat dit wel van Breda was wat die moorde gepleeg het en sy suster Marley met ernstige beserings gelaat het. 'n Ondersoekende joernalis van die Sondagkoerant Rapport, Julian Jansen, volg die saak sedert die dag van die moorde. Hy glo die staat het 'n sterk saak. Die wat vir my gestaan het in die getuienis van die staat is eerstens Stefanie Optof, dit is die buurvrou van die van Breda's wat adamant was in 'n getuienis dat sy het beslis verhewe stemme gehoor, manstemme, daardie aan wat van 10:00 tot 12:00 was. Die tweede sterke getuie was gewees Candice Brown, sy is die ballistiese kenner in die polisie wat getuig het en gedemonstreer het dat die pyl definitief nie soos die beskuldigde beweer gegooi was. Sy sê die pyl is definitief met 'n beheerde hou en te staande posisie teen die muur geslaan, gekap wat 'n merk gelaat het. Die derde getuie is Dr. Daphne Anthony, die patoloog, wat die volgorde van die geveg met die beweerde aanvaller uitgestippel het. Jansen sê hy sien veral uit na Joubert se getuienis oor die bloedspatsels op die toneel wat deurslaggewend kan wees. Intussen werk hy aan sy boek oor die moorde wat later vanjaar op die rakke sal wees. So hierdie saak het baie mense aangegryp. Veral omdat dit al die elemente het van verraad, moontlike verraad, van moontlike jaloesie en om hierdie geweld eintlik te sien binne gesin en dat een van die gesinslede daarvoor moontlik verantwoordelik is, gryp die mense eintlik aan die hart. Die verhoor sal op 11 September hervat word. Daarna is dit die verdediging se beurt om getuies te roep ten einde van Breda se onskuld te bewys.